wil pas doen. Kijk daar, kijk. Ja, ik wil hier ja, adem. Maar ik lijk niet om myself af te nemen nie. Ja, dat is lang moet. Ja. Ik heb al erg dat lang moet. Nou, hoe zet jy die ander kamera af? Hè? Hoe zet jy die ander een af? Maar nee, bly maar daar. Los hom maar daar. Kom hier aan. Ja, nee, ek is weg. Ek is nou in die kamera. Oké, nou is ek al mooi op die kamera. Die ander in die water en ek is bo op die grond. Ja. Ek is bang ek gaan nie inglyf. Ja, ek loop. Ek voet is omtrent daar. Want daar gaan we gaan. Hij mag hem dan ook een beetje laten. Ek het nou net 'n ander ding hier by my nie. Ander lang ding. Hier is terug aan nie. Ek hom ook opblaas. Hij is al bij. Ik zie vrij op kruisje. Wow, dat is vlak goed om. Als hij ziet. Ik wil ook bij vlak. Voor die waar je die ruggen koopt. Je kan bicycle dan kopen. Op hierdie mout kan jy hom nie inzoom nie. Pa? As jy hom daar wil uithaal, nee. Kyk van terug na die gewone video's toe.